Armand, hoe verkies jy jou vleis? Soek jy dit kaal, net met bietjie sout en peper, of denk jy om te sousie bykom? Ek is altyd meer geneig om iets kaal te geniet. Dat is die geheim voor een goeie boerewors. Vars vlees. Ja, ook so kaal moontlik. Minimale spices, sonder gluten en brood en goed, net vlees en... Wat is spices dan? Daar moet koriander in. Koriander. En een klein bietjie vark. Varkvlees, genoeg vet. Boerewors met genoeg vet. Wat is jou gunsteling deel van die hoender? Een duikie of een beentjie? Of een borsie? Nee, duikie. Duikie. Vreemvlees. Ek hou van my steak baie lekker. Elma Smit, die omroeper, of die aanbieder, ja. Sy, ek en sy is baie goeie vriende, ek het die een dag saam met haar gaan koffie drink, vroeger in die jaar. En toe draak Tim Nooks sy nieuwe boek, The Lore of Nutrition, saam met my, wat so ongelooflike groot dik boek is. En ek het dit soos elke, as ek 'n paar sekondes het, dan lees ek 'n bladsy of twee. En toe sê sy, hoekom skryf ek nie 'n boek nie? En toe dacht ek, wel, as, weet, as medische, professionele mense wat boeken skryf, ek is 'n akteur, ek het nie die intiepte, ek is net baie geïnteresseerd daarin. Toe sê sy, nee, ek moet 'n kookboek skryf. Dan gaan ek, ja, maar ek is ook nou nie, ek is nie 'n chef nie, en weet, jy is maar vreesbevang, jy is van, ja, wie gaan dit nou lees, en wie is daar belang? En toe kry Marida, Fitzpatrick, my uitgever, Snif in die Wind, want sy en Elma's paar goeie vriende, en toe kontak sy my, en sy sê, sy dink het gaan een baie, dit sal een wonderlijke boek wees, en omdat ek dit so ten volle uitleef, het ek, jy weet, ek het baie resepte of net maniere van kos maak, wat vir my nie noodwendig iets uniek is nie, maar sy weet, dit is nie iets wat die meerderheid mense volg of ken nie, en dit kan daar ook vir hulle baie interessant wees, en toe het ek en sy besluit om 'n kookboek saam te stel, en tussen deur deel ek so 'n bietjie van my wetenskaplike kennis. Die 10 slaaie is nie vir my noodwendig baie moeilik om op te maak of uit te dink of selfs hoe ek self kos maak. So dit was maar letterlik 50% van die resepte is goed wat ek self reeds gemaak het of wat ek gebantify het. Wow, okay. En die rest het ek maar my gunsteling bestanddele saamgegooi en gedink wat sou ek eet, as ek nou slaai wou eet en ek wou iets met volstruis eet, hoe sou ek het eet? Ok, so om resepte bantify, ja, identificeer jy maar net die bestanddele wat hoë in koolhidraat of suiker of stysel is, namens gewoonlik pasta en rys en brood en suiker en stroop en sekere tipe goed. En dan kry jy plaasvervangers, byvoorbeeld om iets te verdik, gooi jy gewoonlik mielieblom in, om een saus te verdik, maar jy kan xanthan gum gebruik, wat natuurlike alge is, wat laag in koolhidraat is. Of as jy pasta wil maak, in plaas van die pasta wat jy nou met meel maak, kan jy groenteskiller gebruik in 'n murgpampoentjie skil. A spiraler. Daar is brood wat jy kan maak, maar ek bly maar weg van my brood, want if you're gonna have it, have the real thing. Yes. Dit proe nie die saal nie, ek het nog nooit op my brood afgekom wat soos regte brood proe nie. So ek los dit, maar dan besluit ek net, ek eet dan nie my brood nie. En as ek enig wil brood eet, dan eet ek een stukkie brood. En dan suffer ek daarna, maar dan het ek een oomblik van plesier.